Welkom by die Vaaltyd. Vandag maak ons weer 'n lekker dish. Wat is op die menu vandag? Wie het reg? Wat is dit, Rachel? Tomaties. Sê die dish tomato. Bredie. Tomato bredie. Very nice vir 'n lekker wintersdag. En is baie koud in Baie koud in West London en dit reën paar dae nou al. So ons eet nou 'n hearty meal wat gecall is. Tomato bredie. En weet ek van hoe om 'n tomato bredie te maak? No. Have you ever made it? I've never made a tomato bredie. Isn't it just like stew with a lot of tomatoes? Yes, I think so. So I'm gonna try out the tomato bredie today en julle gaan mos so saam met my stap om te sien maak ek regtig goed hoor. Okay, what are your key ingredients? My key ingredients is mos nou natuurlik die tomatoes. Ek weet nie eintlik wat se tamatie is die beste nie. Maak 'n mens dit net met vars tamaties of kan 'n mens dit net maak met blikkie tamaties of die. En se fek ek gooi sommer nog 'n bietjie van alles in. Ek maak 'n mengelmoes van tamaties. Okay. Die is whole peeled Italian tomatoes. So miskien dat dit 'n Italian taste, né? We'll see. Okay, what else are you adding in? So, ek gaan 'n green pepper ingooi, some garlic, 'n groot ui en 5 aardappels. Lekker eet. What are we serving this with? I think we should go with rice. So why have you never made this? Because I had a mother that used to make the stuff. Ek het nie nodig gehad om te loop en bredies en goede te maak nie. So nou, wat nou? She was always there ready met die bredies en die koolbredie, die carrot stew, nog carrot stew maar. Carrot stew, cabbage bredie. Dis vir winter, ons mos winter vandag. Samp and beans. Samp and beans, hy is mos nog al die wintergoedjies. So, she was always there to make food. Ek is mos nou in my ouma era. I do what old people do now. Isn't it old people wat bredies maak? Because ek het gewerk. So I never had a chance to make all these bredies. En nou wat ons werk nou. Yes, nou werk julle mos ons ek het die werk gekom maar daar was always a hearty meal om na huis toe te kom. So now I'm that mother now. Like, oh auntie. We love it for you. Nee, is nogal nie we love it for you. Ek het nou my crockpot op saute gesit. Ek maak die drama nie saute nie. Dit is saute pot. Ek maak vandag die kosse nie. Crockpot. Crockpot, pressure cooker, whatever cooker, instant pot. Klaar gewaste vleis. Ek gaan dit eers brown. Ek gaan dit eers saute. Ek gaan dit so los, né? En while dit nou so staan en sing hierso, gaan ek die veggies klaar gaan skil. Kan die op die stoof gedoen Dit word? kan op die stoof gedoen word, op 'n normal stoof, op 'n braaistoof, op braai net daar waar jy 'n pot kan aan die gang kry, maak jou olie warm, dan gooi jy jou vleis in om lekker te braai in die olie in. Los dit daar so. Daar is die vleis nou in die pot. Didn't you put too much? Ek het too much ingesit. Shouldn't you fry it in stages? Okay, so cooking tip is moenie al die vleis. Moenie al die, don't put all the meat in, fry it bit by bit because ek het nog nie tyd nou vir bit by bit fry sal sien. Ek gaan dit net so in, ek gaan laat dit net so saute Tot dit alles bruin is. tot dit alles bruin is. Né? As 'n tip daai. We live and we learn. Yes. Thank you very much, Tracy. Okay, wat gaan nou hier aan? Ek het die tamaties klaar opgesoes. Ek gaan nou die opsoes en dit in my Wat is op soes, mami? Ek gaan die opsny Yes. en dit net so chunks insny, dan gaan ek dit in die, wat is die ding se naam? Sê die ding se naam, Jay. A chopper. A chopper of a food processor of a what. But I'm gonna put it in here and maak dit fyn, pam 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 pam. En then gooi ons dit alles daarin. Julle gaan nou sien hy gaan vinnig by mekaar kom. Never mind hy. Daai vleis dat nou so staan in sop kook so. Ek moet so saggietjies sny because ek is bang om my raak te sny. Because why aren't you chopping on the board? What if you cut yourself? Daar sê. Daar is my aartappeltjies. Die gaan nou net so opgechop word. Roughly chopped. Roughly chop. En as jy nog nie 'n chopper het nie, dan kan jy dit nog fyn opchop op jou broodplank. Ja. Jy hoef nog nie 'n chopper te gaan koop nie. Okay, so ek het die vleis uitgehaal want dit het water getrek. Ek gaan dit nou fry nou. What you were supposed to do in the beginning. Yes. Okay, so first things first, the oil must be hot. Hot and then you Put it in one by one. Yes. And then you make it, fry it crisp. Ja, jy fry it al die vetjies uit. Laat En jy the geen reason fry hoekom ek raak. dit wou gefry dit, want dit is baie vetty. What cut of meat is this? Is lamb pieces. Jy weet, ek sal nooit by die winkels gaan en lamb pieces koop so daai nie. Because jy kry net wat hulle wil vir jou gee. Dis mos wat in die halwe lam gewees het. Nou los No jy dit, dilate, no theater. nou los jy dit, laat hy so Fry. fry, laat hy vette af kan fry. En dan gaan hy nog lekker crispy wees. En kyk, ek gaan nou sommer 'n ander flavor kry. Hy is so 'n bietjie gefry. Ons gaan nou verder. Oh, so that's what it's supposed to look like, not Ja, grey. hy kan nog more brown is. Okay. Nou gaan ons in met ons onion, ons green pepper en die... Ooh, ek gooi onion en uie en uie en garlic all over the show. Onion, uie en die garlic gaan nou. Onion, uie en die garlic. Okay. Onion, green pepper en die garlic gaan in en jy braai dit ook nog tot dit so bietjie bruin is, hoor. The color of the day is brown. Not too much. Okay, so die uie is nou bruin, hè. Ons gaan They nou... don't look brown to me. Hoe lyk dit? Green. Is mos die groen goede. So now we're adding the vleis, we're adding the meat. Ons gaan nou net add, add, add. Adding the tomato, fresh tomato. Pas my pakkie tomato. Oh. Ons add nou everything. Tomaties is in, fresh tomatoes is in, aartappels gaan in. Alles gaan in. You're not cooking aartappels in the microwave Nee, today? nee, ek gaan alles hier insit. Ek gooi alles hier in. Oeh, jinne, kyk hoe mors ek nou. Put everything in there. En dan maak ons ons blikkie oop. You just add, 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 add. Oeh, ek wonder hoe gaan die drama uitkom net. Ons gooi swart peper in to taste. Jy nog nie swart peper het, gooi jy maar wit pepertjies ook in. Ons gooi ons special reserve thyme. En dan gooi ons 'n bietjie sout in vir geluk. Dan gaan ek hom eenmaal omroer en dan dink ek she's good to go. Ons gooi 'n bietjie suiker in vir geluk om die suurigheid van die tamatie uit te haal. Ek weet nie of wat is alles so vir geluk vandag nie. You're feeling lucky. Because ek bid laat die pot gaan reg uitkom hierdie TV. Also, as hy nog nie altyd op simmer. Hy is nog nie altyd op simmer, ja. Ek gaan hom nou, as ek nou die... Ons kyk hoe lyk hy. Hy lyk so 'n bietjie tomaterig. Ons sal sien as hy ready is. Lyk hy soos 'n tamatie of lyk hy soos 'n tamatie? Maar ja, en dan gaan ek nou my helfte van my fluids ingooi. Dis een blokkie beefstock met 500 ml water, maar ek gaan nie alles ingooi nie. Ek gooi net 'n helfte in. Kyk hoe mors ek kan. Nee, die pot is 'n drama vandag. Dan gaan ek die pot toemaak en dan sit ek hom op. Hoe dan sê? Pressure cook, pressure cook die vleis sag. Dan behoort die aartappels ook sag te wees. En dan gaan ek julle wys hoe lyk die end result. I must say it smells nice. Dat ons maar denk pas so is reg. So hoe lank was die pressure cooker in? 30 minutes. And if you're doing it on the stove, Seker wat sê tot die vleis sag is. En die Of die aartappels is wat sag. ek so doen op die stoof, ek sal eers die vleis sag kook. Die eier ingooi en die vleis sag maak en then I'll add The tomatoes. No, add everything, the tomatoes, die tomaterige ding add jy eers, né? Fry jou eier, fry jou vleis, add die tomaties en laat hy eers deurkook en dan add jy die potatoes. Okay. Ho, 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 tada! Wat? Het lyk regtig lekker. Ons gaan nou 'n taste Het test lyk doen. soos 'n tamatiepot, né? Ja. Die aartappels sag. Aartappels is ook sag. Kom kyk. Ek sien. Ons gaan lekker eet. Oh, you know what this needs? Tell me what it needs. Wat is dit nie? 'n Lekker dumpling. Ja, nee. Mens kan Should have made dumplings ook dumplings. insit. Maybe as ek het nog weer maak, dan moet ek dit op die stoof maak, né? And then you can add, but you can add the dumplings here too. You just put it on Nee, steam. ek gaan dit mos nou die way maak, die stoof way maak. Die vleis fry, die eier fry. En dan maak ek dit met dumplings. Die next ene gaan ek hierdie resepie maak met dumplings. Watch out. Okay. Okay, easy plate. Het lyk aan my lippe. Tomato bready. A la Mama Bear. Yes. Hier kom Taste test. Taste test. Hierdie blaas ook hier in die kos is die warm, né? Hou die mens so lank wag vir die antwoord? Topgehalte. Tamatie bredie en die boonste gespoeld is. Sien julle nou, as my man sê is lekker, dan is I dit feel like baie you lekker. Always just says it's lekker. Nee, jy moet sê dis lekker. Maar But ek gaan nie vir anyway, julle jokie, hoe maak ook lekker. but But anyway, why aren't you even blowing the food? I will proe nou. Anyway, as julle nou die video gelike het en weer wil kom sien hoe maak ek nog 'n ander dish, follow along here next week and don't forget to click like and subscribe.